Hartelijke goeienaand, Johan Lee Ramkat, groet jou 28 Juli 2020. Ek gaan Afrikaans en Engels vandag praat, verskoon die taal, ek moet dit meng, want sekere mense kan nie Afrikaans verstaan nie, want Afrikaans word gepraat deur baie slim mense, en baie ander mense sukkel om dit te verstaan, maar trek die skoen aan as jy pas. Right, van vandag af, amptelik, is ryf, reis en verblyf in die jagindustrie verbode. Dis nou verkeerd. Nou, ek is vanavond as 'n bedonder soos 'n Kaapse boomslang. And I don't want to set the record straight, yeah, because I don't want people not to understand me tonight. So if you understand English, you must take this message now. Okay, but I can say certain words only in Afrikaans. Hierdie hele ding is 'n verskeie agenda aanslag, rassistiese aanslag op die blanke. And don't use your COVID bullshit to justify this decision. Can I tell you why? Want die jagindustrie, 99.9% van die boere in die wildsindustrie is blank. En 99.9% van die kliënte is blank. So cut their throats. Want is die wit man wat sy keel gesny word. Maar jou dame wat in die township bly, that lives in the township, my huishulp, she can jump in a taxi and she can come and work for me. No social distance in the taxi. She can come in here in my house and probably give me my whole bloody family COVID. But that is fine. It's okay. Ons boere gaan reeds gebukkend. Ek moet nie skree nie. Wat doen ek? Die mense hoor my mos tog nou. Ons boere gaan reeds gebukkend. Hulle word vermoor en die leier van hierdie land, hy hou sy smoel, want hy wil polities korrek wees met sy comrades. You still cutting the throats of the farming industry in South Africa. Al is dit wild. You see, because my culture says, I pay when I want to hunt. I don't poach. So I do it legal. I do it legal, papa. Maar my huishulp, wat aan mama Lori bly, kan in 'n taxi klim, there's no problem. And she can travel. And the chances that she can give my whole family COVID is very big. Ek wonder of dit nie dalk 'n plan of 'n idee is van die regerende party in hierdie land om die res van die mense met hierdie huishulp wat hulle aangestel het, wat nou wettig is dat jy kan kom werk in social in taxis en wat nie eintlik social distancing nodig het nie om die res van ons met COVID aan te steek nie. Dis net 'n vraag wat ek nie afval vandag vra. Nietemin, my ma is in 'n ouer huis. Maar ek kan haar nie sien nie. Maar die gogo en mama Lori kan kom en gaan waar sy wil in die taxi en vir almal gaan kuier. I want to tell this man or this woman who made this decision. No, we didn't say you cannot hunt, but you cannot travel over grense. Jy mag nie oorslaap nie. Nou sê jy vir my, waar skiet ek 'n donder se bok in Hielbraaf en Sandton of van Bryanston? Want jy jag in die Bosveld en jy jag in die Vrystaat en in Kimberley. Tate, me, that's where you hunt. Dis waar jy skiet. Ek gaan pouch nie 'n wildreservaat by Rietvlei Fokkendam nie. Ek gaan jag. Vir kos. Vir food, man. To eat. That you cannot even bury supply anymore to the people of this country. I shoot my own meat and I prepare my own meat. So how the hell must I hunt in the same province? What time must I leave? Because you hunt in the morning. So ek moet 300 kilos ry na Donner se plaas toe. As ek daar kom is die bokke al lank al oor die rand. Dan moet ek hom skiet, hy moet geslag word en ek moet terugkom. It's impossible, man. It's impossible. Ah.
dan voel ik beter. En wat elke wildspoer sê in die wildindustrie, sterkte, sterkte, sterkte. Ons wil nog altijd ondersteun waar ons kan. En genoeg is genoeg. Hierdie hele COVID-grap, lachwekkende grap, wat sekere mense voordeel trek en die rest nie voordeel kan trek nie. Is absoluut donders belaglik, man. Verskoon my taal vandag. Ek is kwaad. My hart is seer. En vir die mense wat my oordeel, my klippe wil gooi en sê, Johan, hoe kom vloek jy so? Ek wil ek ons maar vir jou vandag sê, dat vloek is nie 'n salvation issue nie, okay? So skuif van my een kant toe. Sterk in elke wilksboere en sterk in elke boeta, wat nie kan jag nie, en boere gaan hulle plase verloor, as gevolg van hierdie kak. Want is niks anders as COVID kak nie. Ramkat groete, goedheid en gunst.